Goeiemiddag, ek is Jacques Breitenbach. Ek is die operasionele bestuurder vir Limagrain Suid-Afrika. Limagrain se hoogtepunt is, dit word besit deur boere, 1300 boere. So in ander woorde, dis 'n co-op, as ons in die Engels kan praat. So dis bestuur deur boere vir die boere. So ek dink dit is die sterkpunt van Limagrain Global, as ek so kan sê. Die vooruitsigte vir Limagrain, ek dink dit is 'n hoopie. Ons almal weet dit by Limagrain. Ons groei elke jaar met nuwe variëteite en veral in die mielies, sojas. So ons is sterk op pad om 'n groot speler in die Suid-Afrikaanse mark. Ons is klaar 'n groot speler in die wêreldmark, vierde grootste saadmaatskappy in die wêreld. So ons sien 'n goeie toekoms. Ons is hier vir die boere. Ons wil saamwerk en ons wil net die beste gee vir die Suid-Afrikaanse mark. En die groot ding is ook om aanhou te produseer om Suid-Afrika te voer en so ook Afrika ook te voer. Goeiedag, ek is Fanie Uysel van Limagrain van die tegniese afdeling. Ek wil graag vir julle bekendstel aan twee witmielie kultivars waarop ons baie trots is LG 31747 en dan sy opvolger 31753. Ons het dit in die hele platform, die BR, die R, die BT en die konvensioneel. Baie goeie droëland en watertafelmielies, baie sterk meerkoppig, baie goeie graankwaliteit. Ons is baie trots om die twee kultivars te hê. Op die geel kant sit ons met die ou staatmaker, nog wat KKS 8410 is, wat op hierdie stadium seker die grootste mielie onder besproeiing vir kuilvoer is. En dan sit ons ook dan met 'n nuwe vinniger besproeiingsmielie hoë opbrengsgedeelte wat 660 is, wat in die BR is, en dan ook die 31752 wat oor die laaste 2 jaar die nommer 1 mielie in die LNR of die Graan SA se proewe was. So ons is baie opgewonde om met 'n vol pakket op die wit kant en op die geel kant te sit. Praat gerus met ons by Limagrain, met jou verteenwoordiger in die veld, dat ons by jou kan uitkom om jou te help met die pakket.